Afrikaans is een gevoelstaal. Het is een taal waar je jezelf kan uitdrukken, waarin je kan lachen en leef. Volgens Finland, wat slechts gloe in moedertaalonderrig, Fins en Zweeds, wordt hulle gereken als die beste onderwijsstelsel ter wereld. Nou, dit sê reeds my genoeg van moedertaalonderrig. Afrikaans is die taal met die mooiste rugbywoorde. Woorde soos plettervat en oorstootdrie. Rol, maal, beweging. Ballen word oor die palen geklits. Rugby Afrikaans laat my pronk, soos een wafferse pirawaier. Dit is absoluut een hartstaal. Dis wie ek is. Dis die taal waarin ek my kinders groot maak en lief het. En navorsing het gewys dat die aanleer van akademiese taalvaardigheid in jou moedertaal, in ons geval Afrikaans, absoluut sorg vir optimale kognitiewe en sielkundige ontwikkeling van ons kinders. Kinders denkvermoë en hulle gevoelslewe kan tot die uiterste ontwikkel word. Verder het navorsing ook gewys dat 'n taal 'n groot invloed het op intelligentievorming van 'n kind. En waar intelligentievlakke presies dieselfde is, het dit gewys dat kinders beter presteer as hulle onderrig ontvang in hulle moedertaal, want hulle begripsvorming en verstandhouding kan hulle makliker baas raak as hulle dit in hulle moedertaal ontvang teenoor die wat dit in die tweede taal ontvang, en in ons geval weer eens Afrikaans. En dan kan ons kinders se sosiale aanpassing en ontwikkeling soveel meer gemakkelijk, spontaan en baie vinniger plaasvind as hulle in hulle onmiddellike omgewing aan hulle moedertaal Afrikaans in ons geval blootgestel word. En dis waarom ek my kinders in Afrikaans wil laat onderrig. Ek hou van Afrikaans oor die lekker woorde. Juffrou wat sê ek se japs nu. Mama sê ek se karnalie as ek kakirang. Maar skool bly net 'n jolifikasie. Afrikaans is die ABC van wie ek is. Avontuurlustig, bekkig en chef. Afrikaans is lankal nie meer preuts nie. Ons het ons taal se bolla losgemaak en dans op die maat van loslid Afrikaans. Want humor is eie aan 'n taal. Jy word groot daarmee. Mens verstaan daai klein nuances in 'n taal. Verstaan 'n mens net die beste in jou moedertaal. Weet jy, Afrikaans is die taal waarin ons lag, waar ons treur, feesvier en bid. In ons huis leer ons kinders in Afrikaanse maniere, ons leer hulle verskil, maar ons leer hulle ook om te komplimenteer in Afrikaans. Ek dink, ons moet nie net in Afrikaans leer nie, ons moet Afrikaans leef. Voor ook gesê, dit is ons hartstaal, die taal waar ons groot word, dis die taal wat die kind die eerste van sy moeder hoor, en dit is die taal waarmee hulle gemaklik is. Daar het die ontwikkeling van emosie, kinders wys in hulle moedertaal makliker emosie. Dit wat hulle by hulle ma en hulle ouerhuis hoor, daarin lag hulle, treur hulle, bid hulle, vier hulle fees, en ek dink op die einde is dit gemakliker om dan daarin te leer ook. Die moedertaal, Afrikaans. Kinders leer 15.000 woorde voordat hulle skool toe gaan. En dit sou moeilik wees om jezelf uit te druk in 'n ander taal. Afrikaans is vir my 'n lekker taal, dis 'n taal waarin ek geleer praat het, dis die taal waarin ek my eerste gebed opgesê het. En ek dink as mens vandag na jou eie kinders kyk, Afrikaans is 'n metode van onderrig. Dit is 'n spesifieke manier hoe jy jouself uitdruk. En een van die gedagtes wat sommer net in my kop inspring is as 'n mens sê die woord voertsek. Die woord voertsek, jy kan in geen ander taal so lekker uitengee wanneer jy 'n hond van jou af wil wegjaag nie. Of as jou kind iets mooi sê, of as iets lekker gebeur, of as iemand jou net probeer vlei en die woorde gebruik, daar die bek moet jam kry. Nou, in 'n ander taal sal dit sommer morsig klink of anders klink, maar in Afrikaans is dit 'n manier, dis 'n kultuur wat ons uitleef, dis 'n opvoedingsmetode waarop ons kinders opvoed, en daarom die moedertaal vir my Afrikaans, dis vir my 'n lekker taal, dis 'n taal wat ek geniet om te praat, dis 'n taal wat ek geniet om myself in ook uit te druk. Ons as gesin is trots op die feit dat ons Afrikaans is en ons ervaar dit as 'n voorreg om ons kinders in 'n Afrikaanse skool te kan laat skool gaan. Daar's baie druk om in die hoofstroom te beweeg, om Engels as 'n wêreldstaal, veral van na skool, en ons was daar waar ons weer terug beweeg het na Afrikaans. En die rede daarvoor is dat ons die ethos en die kultuur wat van die Afrikaanse kultuur is wat ons wil hê as grondslag vir ons kinders om vorentoe te gaan.
Daar is nie ander taal wat 'n r so lekker kan sê nie. Om Afrikaanse onderrig te kry is een van die grootste en die beste voorregte wat ons kinders kan gee. Laat jou kind in Afrikaans sy eie moedertaal onderrig kry. Dit is definitief 'n aanwins. Ek leer elke dag nuwe Afrikaanse woorde om te skryf en dit maak my baie slim. Afrikaans is die beste in die weste. Ek hou daarvan om netbal en hokkie te speel saam met maat en ons kan verstaan as juffrou vir ons verduidelik wat ons moet doen. Ek verstaan hoe om my somme te doen, want ek verstaan wat my juffrou sê. Kyk, hoe kan ek tel? 2, 4... Ag nee man! En Marku, hoe kom jy van Afrikaans? Soet soos stroop.